Hey, weet jy wat? Jonk wees is lekker. Dis 'n tyd van ontdekking, energie, drome en spontaniteit. Hey, welkom by Inspireerdag 2. Nou die Bybel sê self in Prediker 11 vers 9 en 10 dat jy wat jonk is moet vreugde vind in jou jeug en jou jong dae ten volle geniet. Doen wat jy goed vind en waarvan jy hou, maar moenie vergeet dat God van jou rekenskap sal eis oor alles nie. Geniet jou lewe, gaan kamp, lag hard, dans saam met jou vriende en leef voluit. Maar moenie dom kies nie, want God sê ook ek gaan jou keuses evalueer. Die maniere hoe ons nou leef, ons gewoontes, ons verhoudings, wat ons kyk, wat ons dink en doen, vorm ons toekoms. Jy saai nou saad en later sal jy die vrugte pluk. So ja, leef met vreugde, maar leef ook met wysheid. Hou koers. Kies vriende wat jou opbou en bly weg van goed wat jou liggaam en jou siel breek. En onthou, jy is nie te jonk om reg te leef nie. Want al is jy jonk, jy is nie sonder doel nie. Jou jeug is nie jou tussenin seisoen nie. Dis waar jy leer om te bou en iets wat vir ewig gaan wees in plek te sit. So kies Jesus in jou jeug. Kies vreugde met wysheid. En jy sal nooit spyt wees nie. Ek hoop ek sien jou môre.